Sport Hoekman Sprint. So asseblief. 1, 2, 3, go! Weet jy wat JP se probleem? Hy kan nie so hoog spring. Ok, 1, 2, ek gaan dit stadiger maak. Is dit reg? Ek tel stadiger en dan go gaan jy in die lig. Ok? Ja. Daar is 'n foute bom. 1, 2, 3, go! Yes, JP, dis 'n popperige gespring nou. Jy rarig JP man. Kom weer. 1. Dit nou daar. 3, go! Pragtig. Nou is dan al. Hy sê fokus dit, gaan weer. Wil julle nie Tinus, wil julle nie saam met hulle staan? Dis die laaste foto dan Shaleen gaan staan. Bye.
baie mooi voet hierdie, hoor. Nou sit die naby. Hulle gaan op gang en ek gaan stadig tel. 1, 2, 3, go! Ja, het lijkt schitterend. Nice one, Audrey! 1, 2, 3, go! Check Audrey's just been out here!